God werk al sien ek dit nie. Nou ken jy daai slotlied van daai laaste lied voor die preek, dis presies waar dit gaan. Al sien ek nie die Here werk nie, hy is daar. Al beleef ek hom nie, hy is daar. Hy is besig om te werk. Nou Filippense 2 vers 12 tot 13 sê hierdie woorde. Hy sê julle moet met eerbied en ontzag daarop toelê om as verloste mense te lewe. Met ander woorde, my lewe moet in lyn wees met die skrif, in die goeie dae, maar ook in die slegte. Daar gaan hy verder. Want is God wat julle gewillig en bekwaam maak om sy wil uit te voer. Nou, hier is 'n fyner nuance. Met ander woorde, die Here is besig, soos jy daar sit, om in jou hart te werk. Al kan jy nie noodwendig jou vinger daarop sit dat dit God is nie. Is hy besig om in jou lewe te werk. In die klein, hy maak jou gewillig. Dis hy wat jou vanoggend getrek het. Jy dink jy het opgestaan vanoggend en gesê, ek het 'n behoefte om kerk toe te gaan. Maar dis die Here wat in jou hart gewerk het om te sê, ek wil bietjie met jou praat. Ek het 'n afspraak met jou. Jy kan nie jou vinger op dit sit dat die Here jou vanoggend wakker gemaak het. Lizet, jy moet bietjie kerk toe kom, hoor. Jy kan nie jou vinger op dit sit nie. Jy kom gereeld kerk, hoor. Maar dis die Here. Dis hy wat jou gewillig en jou bekwaam maak om sy werk te doen. En daar moet ek en jy vashou. So, terug na die storie van hoe vreemd dit is dat God se naam nie genoem word nie. En ons het nou eintlik klaar die vraag geantwoord. Waarom is dit so? Waarom is dit so dat ek en jy nie altyd die Here sien werk in ons lewens nie? Ek dink 'n groot rede is want ons kyk nie uit vir dit nie. Maar ek dink net ons moet ook die Here kan vertrou. Dat sê Here, al sien ek u nie werk nie, weet ek u is besig om in my lewe te werk. Dit is wat jy in jou verstand vir jouself moet sê. Ek weet, Here, u is besig om te werk. Ek weet nie waar jy vandag is nie. Maar dis 'n ingesteldheid wat jy vir jouself moet sê. Here, al sien ek u nie, u is besig om te werk. Dit gaan vir jou help. As jy daai verstandhouding het, gaan dit vir jou help wanneer dinge skeefloop, dat jy nie paniekerig raak nie. Dat jy nie elke keer voel jy's in die donker gelaat en sê, maar die Here het my nou gelos nie. Want die Here doen dit nie. Die Here los jou nie alleen nie. Hy is daar. Hy is daar. Wie kan amen sê daar? OK. So jy moet op hom vertrou en is belangrik dat ek en jy dit moet weet. Die Here werk, al kan jy dit nie sien nie.